Jason, net jou indrukke oor die naweek se wedstryd wat voor lê. Jy gaan vir jou tuiskade speel wat dalk 'n volgepakte stadion, Johan Stadion of Kaapstad Stadion. Net jou gevoelens oor die occasion. Yes, ja nee, vanaf die series begin het, dink ek vanaf Loftus Bloemfontein was daar 'n great atmosfeer gewees en 'n goeie build-up gewees tot in die stadiums en die week met oefening as 'n span. Maar ja, vir my gaan dit ook nogals quite exciting wees om terug te wees in die Kaap, om voor 'n volle stadion te speel en net 'n klomp groen en goue truie te sien. So ja, ek sien regtig baie uit vir dit en hopelik kan ons net nie net die mense in die Kaap trots maak nie, maar die res van Suid-Afrika, almal wat ons ondersteun, van waar ook al. Ons hanteer almal dieselfde en ons respekteer almal dieselfde. So ja, groot geleentheid en ek dink die manne het regtig goed voorberei hierdie week en hang maar nou net van ons as spelers af wat ons gaan doen op die veld. Ja, daar was 'n bietjie 'n gebrek van drie in die laaste toets. Ons sal ons drie gaan sien Saterdag. Ja nee, hopelik kan ons 'n paar drie sien, maar ja, ons weet dit gaan nie net gebeur nie. Ons gaan 'n klomp harde werk wat in moet gaan en ja, soos ek sê, as daar geleenthede is, as ek seker elke speler wat op die veld gaan uitdraf gaan net hulle beste doen om punte aan te teken vir die span. Dankie.